Eers kruip, dan loop en dan hardloop. Ek hardloop vandag. So ek het ook eers gekruip en toe het ek geloop en nou hardloop ek. Wat beteken dit? Dit beteken ek het gevind wat vir my werk ten opsigte van my eie inkomste wat ek kan verdien by my huis. En hoe het ek dit gedoen? 10 maande terug het ek met digitale bemarking begin. Vandag stap ek in die vryheid van 'n inkomste wat ek verdien aanlyn, in my eie tyd, in my eie huis. En wat vir my die vryheid gee van keuse van wat ek met my geld wil doen. As jy daai vryheid soek, gee vir my in die comments vandag vryheid en ek gee vir jou die informasie ten opsigte van hierdie produk, digitale produk, om jou omstandighede te verander. Groete, Alta.